God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know and life is worth living just because he lives. Goeienaand, Heggeberg Gesinskerk. Baie, baie welkom by hierdie aanbieding vanavond. Ons is hier by Klein Roosboom. Het is so plekje net hier buitenkant Durbanville. En hier is baie staproutes hier, prachtig hier, maar het is in die wingerd. En ek en die net gedink, ons gaan daar op iets doen oor wingerd. Ons gaan kyk in die skrif waar die woordjie wingerd voorkom en kyk of ons daaruit miskien vir ons gedagtes of twee kan haal. Maar baie, baie welkom vanavond en ek vertrou die Here gaan vir ons onderseen, van ons kom seën. Ek wil baie graag vir julle gelees een gedeelte uit Jeremia, hoofstuk 31, is daar een kostbare tekst, as nou dink aan die wingerde, nee. Daar in vers 29 lees ons die volgende, en daar die tyd sal hulle nie meer sê, die paas het groen druiwe geëet, en die kinderse tanden het stomp geword nie. Interessante tekst, tanden het stomp geword. Dan sê in vers 30, elke mens sal oor sy eie sonde sterf. Wie groen druiwe eet, sy tanden sal stomp word, sal sommer self stomp word. Baie keer lewe ons as die som totaal van die produk waarin ons bestaan. So, ons sê ons ding in ons ouwe reis geleer, ons bring hy goed met ons saam. Ons werk in die som totaal van die tyd waarin ons lewe met social media en al die invloede van die omgeving wat ons het, en dan sê ons, dis wie ons is. Maar dis nie waar nie. Bybel sê vir ons, ons is een nuwe skepsel. Jy kan gaan lees daar in 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 20, wat so mooi praat van een nuwe mens, en dat die Here Jesus ons met God kon versoen het. Ek is een nuwe mens te midde van hierdie wereld. Het is my voorreg om in hierdie dag weer te herinner daaraan. Daar mag miskien baie dinge wees wat ons plan hinder. Ons moet nie toelaat dat dit ons beïnvloed nie. Ons is kinders van die Here, ons is vir hom afgesonder, ons is sy mense. En as dink aan daar die woorde van die groen druiwe, onthou as die groen druiwe gaan jou tanden stom word, wat maar net sê, as jy oorlaat in dinge rondom jou, wat een negatieve invloed op jou het, dan gaan jy die vrug daarvan pluk. God het ons een nieuwe mens gemaakt, en daarvoor eer ons om vandag. Kom ons bid net saam. Hier ook in hierdie dag, wil jy ons aanbid, dat jy vir ons kom herinner in hierdie aand, hoe kostbaar het is om kinders van jy te wees. En die geweldige verantwoordelikheid van die dinge waarvoor ons onself inlaat. Ons pluk self die suurdruiwe van die dinge wat ons doen, wat nie in die wil is. Daarom vraag, kom openbaar jyself van ons in hierdie aand. Kom help ons dat ons in eerlikheid voor jy staan. Dat ons dinge doen wat reg is om jy te eer. Ons is die kinders, help ons om so te leef as die kinders ook. Al die eer behoort aan u, wanneer ek bid vir al my vriende wat vanavond ingeskakel het. Dank u vir die voorreg om kinders van God genoemd te kan wees. Ons gesinne behoort aan u, ons mense behoort aan u. En wanneer mense na ons kyk, dan sien hulle nie groen druiwe nie, of suur druiwe nie. Hulle sien vrug wat by die bekering pas, en daarvoor eer ons u. Amen. Here, seën vir u, ons gaan nou 'n bietjie verder gaan met hierdie opnames in die wingerd. Kom luister volgende Vrydag weer vir die volgende tema. Is wonder dat die Here met ons praat uit die natuur uit. En ek eer die vir die dat ons die voorreg het om die Here te kan aanbid. Ook op hierdie wyse eer ons die Here. Al die eer behoort aan hom. Tot ons mekaar weer sien volgende Vrydag. Mag sy naam groot wees in die lewe in hierdie week. Tot ziens. I'll cross that river. I'll fight life's fight. No war with me, and then as death gives way to victory, I see the lights of glory, and I'll know he lives, because he lives.
can face tomorrow because he lives. All fear is gone because I know he holds the future and life is worth living just because he lives.